Goeiemôre, dit is Vrydag die 7de Augustus. Vanoggend lees ons weer Romeine 10 vers 13 tot 15. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Hoe kan hulle hom dan aanroep as hulle nie tot geloof in hom gekom het nie? Hoe kan iemand glo van wie hulle nie gehoor het nie? Hoe kan hulle hoor sonder dat iemand dit verkondig? En hoe kan hulle dit verkondig as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskryf staan: Hoe lieflik is die voetskappe van diegene wat die goeie boodskap verkondig. God stuur mense om die evangelie van Christus te verkondig, sodat mense kan hoor, en as hulle gehoor het, dat hulle kan glo, en as hulle geglo het, dat hulle God kan aanroep en hom ook Abba kan noem, hulle Vader, dat hulle hom hulle eie kan maak. En ons as gelowiges, ons wat reeds die boodskap ontvang het, is hierdie mense wie se voetstappe die goeie boodskap bring. Is die mense wat veronderstel is om hierdie evangelie uit te dra, hierdie genade, hierdie liefde, hierdie goedheid van God te gaan deel met die wêreld. Dan hoef ons nie teoloë te wees met diep kennis en 100% verstaan van die Bybel en van Grieks en Hebreëus en al die goed nie. Nee, al wat ek hoef te doen, is om te vertel van God se liefde in my lewe. Van God se genade wat ek ervaar het. Om te vertel van Jesus Christus wat God is, mens geword het, wat aan die kruis vir ons gesterf het, wat opgestaan het uit die dood. God se Gees doen die oortuigwerk in mense se harte. Ons as sy kinders doen die getuigwerk in die wêreld. Mag God jou gebruik om te getuig, ja, soos Jesus gesê het, Jerusalem, Samaria, of Judea, Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Mag God jou gebruik in jou gesin, in jou familie, in jou vriendekring, in jou buurt, in jou dorp, ja, tot in die uithoeke van die wêreld. Dankie Hemelse Vader dat ons U kan ken en kan deel wees van U koninkryk. Here, U het ons geroep, U het ons deur die Gees oortuig van U liefde en genade, ja, van ons sondigheid en van U daar wees en intree in ons plek. Maar Here, nou stuur U ons ook om te gaan getuig, om te gaan mense wees wat as disippels leef, wat vertel, wat deel dit wat ons by U ontvang het. Maak ons woorde wat baie keer dom en krom is, woorde wat vrug dra, saad wat in vrugbare grond val. Ja, Here, berei voor die harte van ons gesinne, ons geliefdes, ons familie, ons vriende, ja, van die mense in ons buurt en almal met wie ons in aanraking kom. Here, dat hulle U sal ken, dat hulle U ook sal aanroep as hulle Hemelse Vader. Dankie dat ons voor U kan staan en weet, U ken ons deur en deur. Ons hoop, ons vrese, Here, en laat U vir ons ook veilig vashou in U hande. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen.